Goeiedag. In ons tema oor die Heilige Gees gaan ons hierdie week kyk na die krag van die Heilige Gees en ons gaan spesifiek lees oor die innerlike krag wat die Gees ons gee. Ek wonder dikwels hoekom so baie kinders van die Here aan 'n swak geestelike selfbeeld ly. Wanneer die Heilige Gees in ons kom woon en werk, gebeur daar wonderlike dinge. Maar dit is nie altyd skouspelagtige en dramatiese gebeure nie. Dit is meermale innerlike krag. Moet nooit toelaat dat enige ander Christen jou laat voel jy is nie goed genoeg nie. Vandag kyk ons spesifiek daarna dat die Heilige Gees ons krag gee om te kan praat, om te kan getuig. Dit was van die eerste gelowiges ook waar. Baie keer dink 'n mens dat die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2 en ook later in Handelinge 4 was net vir wonderwerke bedoel. Maar daar lees ons juis in Handelinge 4 hoe dat die Joodse raad verbaas was toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid gesien het. Want staan daar, hulle het geweet, hulle is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. En dan lees ons verder in Handelinge 4 na hulle vrylating in hoofstuk 29 en 31 hoe dat die gelowiges saam bid en vra: Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Laat u hand genesing bring en laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van u heilige dienaar Jesus. En dan sê vers 31: Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle bymekaar was geskud. Hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Petrus skryf in 1 Petrus 2 vers 9 dat die kinders van die Here, ons is 'n uitverkore volk, sê hy, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Die Gees vul ons met innerlike krag. Moet dit nie verwaarloos nie. Die Here het ons nie geroep om geheime agente vir hom te wees nie. Sy teenwoordigheid in jou, sy werk in jou, gee jou juis die vrymoedigheid om te kan getuig. Kom ek lees vir jou Romeine 10 vers 14 en 15 in die boodskap. 'N mens kan egter nie die Here vra om jou te help as jy nog nie eens weet wie hy is en wie jy moet glo nie. En hoe kan jy weet wie hy is as jy nog nooit eens van hom gehoor het nie? En hoe kan mense van hom hoor as daar niemand is om hulle van hom te vertel nie? En hoe kan mense vir ander gaan vertel as hulle nie gestuur word om dit te doen nie? Dit is waar wat die Bybel sê. Hoe wonderlik klink die voetstappe van diegene wat vir ander mense vertel van al die goeie dinge wat God doen. Kom ons vra die Here om ons te help hiermee. Here, dankie dat U Gees ons met krag vul. Help ons om hierdie innerlike krag te gebruik om ook te praat, te getuig van U. En dat wat Jesus gesê het ook van ons waar sal wees, waar die hart van vol is, die mond sal oorloop. Help ons daarmee asseblief. Amen.